Goeiemôre graad 7's, baie welkom by nog 'n aanlyn les van Juffrou Elmien Simon. Ek het al trek verloor met hoeveelste les dit is in hierdie laaste tyd. Ek dink dit is week 5, 5 x 5, 25. Ek dink ons is by die 20ste les as jy die vakansie daar aftrek. So baie welkom by nog 'n les. As jy dalk iewers 'n les gemis het, is jy meer as welkom om terug te gaan op my YouTube kanaal. Hulle sit almal daar. En dan op die vraag op almal se lippe is, wanneer gaan ons terug aan skool toe? Ek kan julle verseker, daar's al reeds van julle wat gekomment het, dat ons volgende week terug gaan skool toe. Ek kan jou verseker dat ek dink nie dit gaan volgende week wees nie. Ons het as 'n skool ook besluit dat ons volgende week eers bietjie 'n breek gaan vat. Die graad 7's van Durbanville, julle sal sien, julle gaan bietjie minder huiswerk kry vir volgende week, bietjie meer van goed kry, sodat ons daks in 'n rou kan kry en kan beplan vir wanneer ons wel terug gaan skool toe. Die minister van onderwijs, het ek gehoor, praat vanmiddag 4:30, op die TV en op die DSTV en oralste, so jy kan vanmiddag 4:30 inskakel vir verdere inligting rondom die onderwijs. Op hierdie stadium weet ons net soveel soos wat jy weet. Ons het ook nie die antwoorde nie. Wat ons wel weet is dat ons nie gaan skool toe gaan voordat die skole nie ten volle skoongemaak is en veilig verklaar is vir ons as onderwysers en vir julle as kinders nie. So jy kan nog rustig wees. Ek gaan volgende week 'n breek vat van die livestreaming ook. As leierspanlid en as kurrikulumhoof het ons heelwat besluite en vergaderings wat opkom volgende week om te besluit hoe gaan ons dit implementeer, wat gaan ons doen, hoe gaan ons dit doen. So jy het volgende week 'n lekker rustige week waar jy kan gaan terugwerk met tema 6 en 7 se video's. Ons gaan toets skryf, toets of althans 'n vasvra toets of 'n kompetisie, 'n quiz, wat ook al jy dit wil noem, oor tema 6 wat informeel is, dit gaan nie vir punte tel nie. Ek wil dood eenvoudig hê jy moet kyk, weet jy wat jy weet en weet jy wat jy nie weet nie? En as daar konsepte is waarmee jy nog sukkel en jy gaan terugskool, toe kan jy van jou onderwyser vra om vir jou weer sê net maar maal met breuke te verduidelik of deel met breuke te verduidelik. So dit is die hele idee agter die toetsie. Dit tel nie vir punte nie. Dis nie 'n formele assessering nie. Dis sommer 'n lekker pret aktiwiteit om te kyk wat weet jy van breuke en wat weet jy nie van breuke nie. En in daai asem wil ek sê, as jy nie in Laerskool Durbanville is nie en jy kry nie die inligting nie, is jy welkom om vir my 'n e-pos te stuur na elmien24@yahoo.com en ek sal met liefde vir jou die toets en die memorandum aanstuur. So vir volgende week het ons 'n lekker rustige week. Graad 7's, jy kan fokus op jou NW-projekte en op jou ander werk. Ons sal die beplanning vir julle deurstuur. Jy kan rustig wees, jy kan bietjie opvang met jou wiskunde. En dan teen volgende week Vrydag behoort ons meer kennis te hê oor wanneer ons terug gaan skool toe en hoe en waar en wat dinge gaan werk. So, vandag het ons dan nou 'n samevattende les oor desimale breuke. Ou, en daar's 'n verrassing vir julle in die mix. Ons onderwysers is besig om vir julle wiskunde somme mekaar te slaan, maar dit sal julle vroeg volgende week kry. En dan sal ons kyk wie van julle kan die antwoord kry en ons kan dit post op die klasgroepe om te kyk. Okay. 'n Samevatting van desimale breuke. Nou, ek het vergeet om aan die begin van julle te sê, ons kan tel in desimale breuke. So ek het nou 3 somme op die bord geskryf. Kom ons tel aan. Ek het 0, dan het ek 0,8, 1,6, 2,4. Ek kan vir jou vra, tel vir my aan na die volgende 3 getalle toe. Okay. So, weer eens, by desimale breuke het ons gesê, kom ons ignoreer die komma. So wat sien jy? Ek sien 8, 16, 24. So waarin tel ons? Ja, ons tel in 8, soos ek tel. 0, 8, 16, 24. Wat gaan die volgende getal wees? 32. Maar ek het my komma uitgehaal, so ek moet weer my komma insit, so dit raak 3,2. 32 plus 8 is 40. 40 plus 8 is 48. En ek sit my komma terug, so dit is 4,0 of net 4. En ons het 4,8. So, om het vir jouself makliker te maak, as ek vir jou so iets gee, kom ons tel in desimale getalle, ignoreer die komma en sit weer die komma terug. So, kom ons kyk. 0, 0,45, 0,9, ons kan vir ons 'n 0 daar aansit, 1,35. So, wat sien jy? So, as die kommas uithaal, 0, 45, 90, 135. So, waarin tel ons? Ons tel in 45's. So 135 plus 45 gee vir my 180 en ek sit my komma in. 180 plus 45 gee vir my 225
En ek sit my komma in. 225 plus 45 gee dan vir my 270. En ek sit my komma in. Kan jy sien hoe makkelijk is dit nou? Ons ignoreer die komma en ons sit weer die komma terug. Okay, kom ons kyk gou. 23,4, 23,8, 24,2. So in werklikheid sien ons tel in 0,4 of ons kan sê 234 plus 208 is 238, 242, soos ek 4 by sit, raak dit 246. Ek sit my komma in. En dan is dit 250 en ek sit my komma in. En 254 en ek sit my komma in. Kan julle sien hoe eenvoudig is dit? So ons tel 234, 238, 242, 246, 250, 254 en ek sit weer my komma in. Ok, nommer 1, kom ek sê net weer, was gewees 0, 0,8, 1,6, 2,4. Sê gewee, meneer? Ok, kyk gou-gou mooi, graad 7 is jylle raak dit in mekaar met al die kommas en die kommapunte. Die komma punt sê vir ons dat het volgende getal is. So met ander woorde, ek het 0, komma punt 0,8, komma punt 1,6, komma punt 2,4, komma punt 3,2. So jy moet mooi gaan oplet, waar is jou komma punte en waar is jou komma? So ons het gehad 0, 0,8, 1,6, 2,4 en dan in werklikheid het ons nou 0,8 getel, maar ons het die kommas gaan ignoreer en toe tel ons in 8. Toe kry ek 24 plus 8 is 32, so dit is dan 3,2. Volgende getal 4,0, volgende getal 4,8. So kyk mooi, waar is jou kommas en waar is jou komma punte. Okay, nog iets wat ek vir julle wou vra of wou wys, is kom ons skryf gou die getalle in die stygende orde. Soos ek vir die volgende gee. En ek sê vir jou, skryf my die volgende getalle in die stygende volgorde. Kom ons kyk gou. Ek wil hê stygende volgorde of die stygende orde. Ok, my eerste getal was 0,56, 0,65, 0,43 en 0,54. Ok, kom ons skryf daai getalle in die stygende orde, met ander woorde van die kleinste na die grootste. Ek het gister vir gesê, ons skryf hulle onder mekaar en nou kan ons die 0 kommas gaan ignoreer. En nou gaan ek sien, ek het 43, ek het 54, 56 en 65. So nou gaan het wees 0,43, komma punt, volgende getal 0,54, komma punt 0,56, komma punt 0,65. Ok, die volgende een vraag vir jou, skryf hom vir my in dalende orde. Ok, dalende orde gaan wees 6,75, 5,76, 5,67, 7,65. Ok, weer eens, kom ons gaan ignoreer die kommas. Ek het 675, 576, 567 en 765. So in die dalende volgorde, so ek by die grootste een begin, gaan wees 7,65, komma punt, volgende getal 6,75, komma punt, 5,76, komma punt, 5,67. En daar het ek hom geskryf in sy dalende volgorde. En dan wil ek gou hê, kom ons kloer gebiekie gou na die afronding van desimale getalle. Dis ook nou nogal iets waarmee julle sukkel, so kom ons kyk gou. Afronding. Ek vra of jy rond vir my af tot die naaste tiende. So die eerste twee wat ons gaan doen, gaan ons afrond tot die naaste tiende. 17,12. Kom ons kyk, ons maak actually. Daar is die afrondingstekentjie, want is nie is gelyk aan nie. So 17,12, as ons afrond tot die naaste tiende toe,
gaan kyk ek na die tweede getal en die afronding reël sê as hy kleiner is as 5, bly hy dieselfde as hy 5 en groter as 5 is, raak hy een getal groter. So in daai geval het ek 'n 2 wat kleiner is as 5, so my antwoord gaan wees 17,1. Oké, okay, dan gee ek vir jou, kom ons kyk, 24,68. Ons moet hom gaan afrond, tot die naaste tiende toe. So ek gaan kyk na die tweede getal, is 'n 8, hy is groter as 5, wat beteken, my eerste getal gaan 1 meer word, so dis dan 24,7. En dan gee ek vir jou 3,487, afgerond tot die naaste tiende. Ek gaan kyk weer eens, na my tweede getal is 'n 8, hy is groter as 5, so met ander woorde, dit raak dan 3,5, want my 4 raak 1 meer na 3,15. Nou vra ek vir jou, rondom vir my af tot die naaste 100ste, ek gee vir jou 29,012, as ek met die naaste 100ste werk, gaan kyk ek na die derde getal, in hierdie geval is kleiner as 5, So my antwoord is 29,01. Dan gee ek vir jou 3,125. Ek gaan kyk weer eens na die derde getal. Die derde getal in hierdie geval is 'n 5, so die getal voor hom raak 1 meer, so dis 3,13. Van daai 5 maak dit hy dan 'n 3 raak en dan 5,890. Ons kyk na die derde getal is 'n 0. So hy bly dan 5,89. En dan vra ek vir jou rondom vir my af tot die naaste 1000ste toe. OK. So nou gaan kyk ons na die vierde getal, 12,3586. Ek moet 3 getalle hê na my komma, so kyk na die vierde een. Die vierde een is groter as 5, so dit raak dan 12,35. Daai 8 raak 1 meer, so hy raak 'n 9. En dan die laaste een, 6,7235. Ons gaan kyk na die vierde getal, hy is 'n 5, so hy raak dan 6,724. Kan julle sien, die afronding reëls is dieselfde as met normale afronding, behalwe as ek verseker die naaste tiende, gaan kyk jy na die 100ste getal, die naaste 100ste kyk jy na die 1000ste getal of plekkie, en die naaste 1000ste gaan kyk jy na die volgende getal. So dit daar is 'n vraag, kom ons luister net gou. Okay, julle het gevra, daar is 'n vraag, as ons afrond tot die naaste tiende toe, wat gebeur met die 7? Die 7 val weg, want ek het vir jou gevra rondom af tot die naaste tiende toe, so jy ignoreer die 7, jy gaan kyk na die getal in die 100ste plek en hy bepaal dan wat die vorige getalletjie gaan wees. Want as jy hom gaan uitskryf, gaan daai eintlik wees 3,500. So kom ons ignoreer die kommas. So jy het 487 gaan afrond na 500 toe, wat dan die naaste getal gaan wees. So as ons afrond, kyk ons altyd na die getal, die een na dit wat hulle vir jou vra en jy ignoreer die res. So as daar nou nog 5 getalletjies aan was, kyk jy altyd net na die getal, na die een wat vir jou gevra word, en hy gee vir die bepalende faktor vir wat jou antwoord gaan wees. Ok, dan het ons gedoen plus, minus, maal en deel. So kom ons hersien gegaan weer die plus van decimale breuke. Kom ons kyk gegaan. Ok, ek geef vir die volgende som, 324,31, kom ons kyk gauw, 324,31 plus 23,057 plus 2,1. Skryf hom gauw vir my in jou boek, probeer hom gauw, terwyl ek hom vir ons onder mekaar skryf. Kom ons kyk gauw, 324,31. By die plus en minus van breuke het ons altyd gesê, werk ons van regs na links. Okay? Dit is soos 'n normale optel en aftrek som wat ons gedoen het. Ek het vir jou gesê, die belangrikste is, jou getalletjies moet in die regte kolomme onder mekaar staan.
En daar waar jou getalletjie weg is, kan jy vir jou plekhouertjie gaan insit. En dan werk ons van rechts naar links. So 0 plus 7 plus 0 is 7. 1 plus 5 is 6 plus 0 is 6. 3 plus 0 is 3 plus 1 is 4. My komma is daar, so ek sit my komma in. 4 plus 3 is 7 plus 2 is 9. 2 plus 2 is 4 en daar 1 is 3. So my antwoord is 349,467. Kijk, kom ons kyk gaan na minus som. Ek geef vir die volgende. 562,942 minus. Ek gaan hom nou somme klaar in die regte plekke vir jou skryf. 233,958. Okay, weer eens, met plus en minus werk ons van rechts na links. En nou gaan kyk, ons ignoreer die komma. Die komma sit daar, hy pla niemand nie. Kan ek sê 2 minus 8? Nee, ek kan nie. So gaan leen by die 4, hy word 3, en in werkelijkheid dra ek 10 oor. So net 'n 1 wil skryf, is dit ook reg. 12 minus 4, ach, 12 minus 8 geef vir my 4. Kan ek sê 3 minus 5? Nee, ek gaan leen by die 9, hy word 8. 13 minus 5 is 8. Kan ek sê 8 minus 9? Nee, ek gaan leen by die 2, hy word 1. 18 minus 9 geef vir my 9. Nou sit my komma daar, ek sit my komma in. Kan ek sê 1 minus 3? Nee, my 6 word 5. Daar 1 word 11 minus 3 is 8. 5 minus 3 is 2. 5 minus 2 is 3. Kan julle sien wat het ons gedoen? Jy gaan leen elke keer by die vorige getal. Jy dra 'n 10 oor en dan is jou antwoord 328,984. So die basiese reëls by plus en minus van desimale breuke is, ons werk van rechts naar links, jou getal moet in die regte kolomme onder mekaar geskryf word, en ons gaan leen by die minus by die vorige getal, en babs jou ankel, dis hoe jy plus en minus doen. Nou kom ons by die moeiliker een, die maal. Nee wat, jy het nie nodig om dit iewers op 'n spesifieke plek te doen nie, dis sommer net 'n lekker hersieningsles. As jy dit op 'n stukkie papier saam met my wil doen, is jy meer as welkom, maar het hoef nie in jou boek te wees nie. Dis sommer net 'n samevattende les om te kyk of jy weet en te verstaan alles wat ons gedoen het in hierdie laaste 2 weke. Ok, daar's 'n vraag, kom ons kyk gou. As jy hom sal afrond tot die naaste, kom ons maak hom. Ons rond hom af tot die naaste 10de toe. Ok, as ons afrond tot die naaste 10de toe, gaan kyk ek na die 8, en die 8 sê vir ons dat die 9 moet 1 groter raak. So dit beteken dan raak dit 329,0. Want hy moet dan nou die 9 raak dan nou 'n 10, so met ander woorde die 8 raak 'n 9. So as ons afrond tot die naaste 100ste toe, gaan ons dan kyk ons na die 4. Die 4 is kleiner as 5, so dit is dan 328,98. Afgerond tot die naaste 1000ste toe kan ons nie, want daar is nie nog 'n getal nie. Afgerond tot die naaste heel getal, as jy hom afrond tot die naaste heel getal, gaan kyk jy na daai een, en dit gee dan vir jou 329. Maar ons sal nie vir jou vra om 'n plus en vir minus som af te rond nie, dit slegs wanneer ons met maal en deel kom. Kyk, kom ons kyk geween na die maal met desimale breuke se reëls. Kyk, daar was 2 verskillende tipe somme, kom ons kyk gou. Kyk, die eerste tipe somme wat ons gehad het was die volgende. 0,2 maal 0,2, 0,02 maal 0,6, 0,3 maal met 0,002. Onthou julle daardie somme. Ek het vir gesê, as ons het 'n 0, iets maal met 'n 0, iets, gaan jou antwoord wees 'n 0, iets. Met ander woorde, jy moet gaan tel hoeveel plekke het ek na die komma. 1, 2, so my antwoord gaan wees 0, iets. En daar het ek ook 'n 0 maal 'n 0, so ek geef jou 0, 1, 2, 3 getalle, 1, 2, 3 getalle. En daar het ek ook 'n 0, 1, 2, 3, 4 getalle, 1, 2, 3, 4 getalle. So as ek het 'n 0, iets maal 'n 0, iets, kan ek doeteenvoudig gaan kyk, hoeveel plekke het ek na die komma
en ek gaan bepaal hoeveel kom plek het ek na die komma in my antwoord en dan gaan vermenigvuldig ons. 2 maal 2 is 4 en ons skryf hom van agteraf. Want onthou julle, ons het gesê, as jy hom terugvat, 2 tiendes maal met 2 tiendes is teller maal teller, noemer maal noemer en dis 4 op 100 en 4 op 100 is 0,04. Selfde met daai een, 2 maal 6 is 12, ons skryf hom van regs af in. So dis dan 0,012. So kom ons kyk gou, dis 2 op 100 maal met 6 op 10. Teller maal teller is 12, noemer maal noemer is 1000 en ons skryf hom as 0,012. Selfde met die laaste een, 3 maal 2 is 6 en ek sit my nulle in. So dit was die een manier, as jy sien, jy het 'n 0, iets, maal 'n 0, iets, is dit die metode wat jy kan toepas. Nou kom ons by 'n moeiliker som, waar ons die maal met desimale reëls moet toepas. Kom ons kyk gou-gou. Ons het gehad, kom ons gee 23,05 maal met 1,4. Oké, okay, belangrikste het ons gesê, ons maal nooit met desimale breke of met desimale getalle nie. Ons ignoreer die komma. Nou, voordat ons dit doen, het ons gesê, stap 1, wil ons gaan tel hoeveel plekke is daar na die komma. Tel hoeveel plekke. Oké, okay, so hoeveel plekke het ons na die komma? 1, 2, 3. So ek het 3 plekke na die komma. Jou tweede stap is, nou ignoreer ons die komma. Ignoreer die komma. En nou doen ons die som. So kom ons kyk gou. Dit gee dan vir my 2305 maal met 14. En dis 'n normale maal som. Ok, kom ons kyk. 4 maal 5 is 20. 4 maal 0 is 4. Ag, sorry, 4 maal 0 is 0 plus 2 is 2. 4 maal 3 is 12 en ons skryf 1. 4 maal 2 is 8 plus 1 is 9. En ek sit my plekhouer in. 1 maal 5 is 5. 1 maal 0 is 0, 1 maal 3 is 3 en 1 maal 2 is 2. En nou tel ons op, 0 plus 0 is 0, 5 plus 2 is 7, 2 plus 0 is 2, 9 plus 3 is 12, 1 plus 2 is 3. So my antwoord vir daardie maalsom is dan 32,270. Maar nou moet ek my 3 plekkies gaan terugsit wat ek geïgnoreer het in my som in die bokant, so my komma sit daar en dan skryf hy 1, 2, 3, so my antwoord gaan wees 32,270 of jy kan net skryf 32,27. Jy het nie nodig om die laaste 0 te skryf nie. So ek sê weer, as ons maal met desimale breke, gaan tel jy hoeveel plekkies het jy na die komma. Dan ignoreer ons die komma en ons doen die som. En dan die derde stap, sit ons die komma terug. Sit die komma terug. En dan die plekke wat jy getel het, gaan sit jy dan weer terug in jou antwoord. Ok, kom ons kyk gou. Die volgende een was deel met desimale breke. Ok. Kyk, deel met desimale breke. Ek gee vir jou die volgende som. 33,22 gedeel deur 14. OK. Ek het gister vir jou gesê dat in graad 7 sal jy nooit 'n som kry waar ons met 'n desimale getal deel nie. OK. Ons sal altyd 'n desimale getal hê gedeel deur 'n heel getal. Ons sal nooit met 'n desimale getal deel op graad 7 vlak nie. Weereens, dieselfde reëls geld. Hoeveel getalle het ek na my komma? Ek het 2 getalle of 2 plekke na my komma. Nou ignoreer ek die komma en dan kry ek 3322 gedeel deur 14. Okay. As dit vir jou moeilik is, skryf vir die veelvoudige neer. Ek het vir my die veelvoudige gaan neerskryf is 14 28 42, 56, 70, 84, 98, 112 en 126. So as dit 'n groot getal is, dit raak veel moeilik,
kan jy die veelvuldige gaan neerskryf, dit maak die deelproses net vir soveel makliker. Ok, so kom ons doen nou die lang deelsom. 14 kan nie in 3 ingaan nie. 14 gaan in 33 in, 2 keer. 2 maal 14 geef vir my 28 en ons trek af. En dit gee dan vir my 5. Ek kan nie sê 5 gedeel deur 14 nie, ek bring 'n 2 af. 14 gaan in 52 in, 1, 2, 3 keer. 3 maal 14 geef vir my 42 en ons trek af en ek kry 10. Ok, ek bring my 2 af. Kan 14 in 102 ingaan, kom ons kyk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 keer. Ok, 7 maal 14 geef vir my 98 en ons trek af en dit geef vir my 4. Ok, nou is my som eindelijk in werkelijkheid klaar. So jy sou in graad 5 gezet, dus 237 res 4. Ok, ons werk hier met resse in graad 7 nie. So ek gaan vir my 0,000 aansit. Nou weet ek, ek kan nie verder gaan nie. So sit my komma daar en ek bring my 0 af. Kan 14 en 40 ingaan? Ja, 2 keer. 2 maal 14 is 28 en ons trek af. 40 minus 28 is 12. 12 kan nie en 14 kan nie en 12 ingaan nie, so ek bring nog 'n 0 af. 14 gaan in 120 in, hoeveel keer? Kom ons kyk gauw. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 keer. En 8 maal 14 geef my 112. 120 minus 112 geef my 8. Ons kan nie sê 8 gedeel deur 14 nie, ek bring nog 'n 0 af. 80 gedeel deur 14 geef my 1, 2, 3, 4, 5. En 5 maal 14 gee dan vir my 70 en ons trek af. En so kan ek aanhou en aanhou en aanhou. Ons werk met 3 getalle na die komma in graad 7. So my antwoord vir die deelsom 3322 gedeel deur 14 was 237,285. Maar nou moet ek nog daai 2 plekke in berekening bring wat ek in die begin in my som gehad het. So my komma gaan 2 plekkies skuif. So my antwoord gaan wees 0,237285. Ek het net gesien, iewers het ek 'n fout gemaak. Nee, is nie 0, jammer, ek het verkeerd geskryf. Hy moet 2 plekke skuif. So dis 2, ek het verkeerd geskryf daar. So ek het gehad 237,285. My komma skuif 2 plekke, so my antwoord is dan 2,37285. Ok, en nou kan ek vir vra, rondom vir my af, tot die naaste tiende toe, tot die naaste tiende, gaan kyk ek na die tweede getal, is 7, is groter as 5, so dit raak dan 2,4. Ok, want die 7 maak die 3 1 meer op. Tot die naaste honderdste, gaan dan wees, dan kyk ons na die derde getal, is het 2, so dit is dan 2,37. En dan, tot die naaste duisendste toe, gaan kyk ons na die vierde getal, wat 'n 8 is, so dit is dan 2,373, van die 8 maak dat die 2 'n 3 raak. En dit is die deel met desimale breuke. En dan kan ek vir vra rondom vir my af, tot die naaste tiende toe, honderdste toe en duisendste toe. So ek sê weer eens, met maal en deel met desimale breuke, tel hoeveel plekke het jy na jou komma, ignoreer die komma, doen jou som en sit dan weer die komma terug. En dan sal ek vir sê rond af tot die naaste tiende, honderdste of duisendste toe of los jou antwoord net so. Ok. Ek gaan nou nog 'n deelsom doen. Ek is in jou swart boekie op bladsy 38. Nou jy het 2 somme vir my van huiswerk gehad wat ook hoeke deelsomme was, nommer 4 en 5. So jy kan vir my oopmaak in jou swart boekie op bladsy 38. Het ons gou nog 2 deelsomme doen saam met julle. Kom ons kyk gou-gou. Swart boekie bladsy 38 maak vir my oop. Ek is in jou swart boekie, bladsy 38, kom skryf gou daar, swart boekie, bladsy 38. Ok, nommer 4, wat jy gehad het, was 28,635 gedeel deur 2. Ok,
Kom, ek gaan nou nog twee van hulle saam met julle doen. Okay, hoeveel plekke het ek na my komma? So stap 1, hoeveel plekke het ek na my komma? 1, 2, 3. So ek het 3 plekke na my komma. Stap 2, ignoreer die komma. So ek gaan nou my som skryf, is 28,635 gedeel deur 2. Okay, daai moet allemaal kan doen, dis 'n normale deelsom. Kom ons kyk. 2 gedeeld door 2 is 1. 1 maal 2 is 2 en ons trek af. 2 minus 2 is 0. Ek bring die 8 af. 8 gedeeld door 2 is 4. 4 maal 2 is 8. 8 minus 8 is 0. Okay, ons bring die 6 af. 6 gedeeld door 2 is 3. 3 maal 2 is 6. 6 minus 6 is 0. As jy weet om dit op die korter manier te doen, is jy welkom om dit op die kort manier te doen. Ek verkies die lang manier, want ek maak baie keer foute met die deelsomme. Kijk, kom ons kyk. Nou, bring ons die 3 af. 2 gaan in 3 in 1 keer en 1 maal 2 is 2. 3 minus 2 is 1. Ek kan nie sê 1 gedeeld door 2 nie. Ek bring die 5 af. 2 gaan in 15 in 7 keer. 7 maal 2 is 14. 15 minus 14 is 1. Kijk, nou sal jy gehad het 14,317 res 1. Nou, ons werk nie meer met resse nie. So, nou sit ek vir my 0,000 aan en ek skryf 'n komma in my antwoord. En dan bring ek 'n 0 af. En 2 gaan in 10 in 5 keer. En 5 maal 2 is 10 en ek eindig op 'n 0. So my antwoord was gewees 14,317,5. Maar ek is nog nie klaar nie, want ek het 3 plekke wat ek moet terugsit in my desimale som se antwoord. So 3 plekke skuif hy dan, 1, 2, 3. So my antwoord is 14,317,5. En dan kom ons rondom gaan af, tot die naaste 10 dit toe. So gaan kyk na die volgende 1, so dis 14,3, tot die naaste 100ste toe. Ons gaan kyk na die derde getal, so 7, so dit raak dan 14,32 tot die naaste 1000ste toe. So dit raak dan, die vierde getal is 'n 5, so dit raak dan 14,318. Die 7 raak dan 1 meer. So my antwoorde is dan 14,3175 tot die naaste 10de 14,3 tot die naaste 100ste 14,32 tot die naaste 1000ste toe 14,31. Ag. OK. Daar's nog een sommetjie. So kom ons kyk gou. Die laaste som vir vandag is dan in jou swart boekie bladsy 38 nommer 5. Kom ons kyk gou. Sê gou weer. Ek moet ook 'n bietjie stadiger doen. OK, ek sal 'n bietjie stadiger doen spesiaal net vir julle. Nommer 5. Nommer 5 was gewees, kom ons kyk gou. 3,488 gedeel deur 4. Okay, daar is my som. Okay, graad 7 is stap 1. Hoeveel plekke het ek na my komma? 1, 2, 3. Kan jy sien, daar sit my komma. 1, 2, 3. So ek het 3 plekke na my komma. Ok, stap 2, sê, ignoreer die komma. So, ek gaan nou die komma ignoreer, ek gaan hom uithaal en ek gaan 'n normale deelsom maak. So, die komma val weg, so dit is 3488 gedeel deur 4. Ok, normale deelsom. Ok, kom ons kyk, die deelsom, kom ons verduidelik vir jou, so stappe is met deel, maal, minus en bring af. Die van julle wat so 'n bietjie vergeet het. Ok. Kan ek 4 en 3 indeel? Nee. Kan ek 4 en 34 indeel? Ja, want die veelvoud van 4 sê 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36. Ok, so 4 gaan in 34 in 8 keer. En 8 maal 4 geef my 32. So ek het gedeel, 34 gedeel door 4 geef my 8. Toe het ek gemaal, 8 maal 4 geef my 32. Nou moet ek aftrek, 34 minus 32 geef my 2.
Kan ek sê 2 gedeel deur 4? Nee. So nou moet ek die volgende getalletjie afbring. En as ek die 8 afbring, kry ek 28. En ons begin weer voor. Nou gaan ek deel. 28 gedeel deur 4 gee vir my 7. OK, nou moet ek maal. 7 maal 4 gee vir my 28. 28 minus 28, ek moet minus, gee vir my 0. Ek kan nie sê 0 gedeel deur 4 nie. So ek bring die volgende getal af. 8 gedeel deur 4 gee vir my 2. 2 maal 4 gee vir my 8 en 8 minus 8 gee vir my 0. En daar het ek geëindig op 'n 0. So my antwoord was 872. OK, maar ek is nog nie klaar nie. Nou my derde stap sê, daai 3 plekke moet ek nou weer gaan terugsit in my antwoord, want ek het die waarde van daai som gaan verander deur die komma uit te haal. Want kyk gou-gou mooi. As jy sien 3,488 gedeel deur 4, jy het nie eers 'n heel getal nie. So jy gaan 'n 0, iets antwoord moet hê, want 4 kan nie eers in 3 in 1 keer gaan nie. So jou antwoord gaan kleiner wees as 1. So kom ons kyk gou. Ek het nou gekry 872. OK, so my komma sit in werklikheid mos nou daar aan die einde. Soos ek skryf 872,0, beteken dit presies dieselfde as 872. So jou komma kom aan die einde. Nou moet my komma 3 plekke links skuif, want ons werk in desimale breuke van regs na links. So ek skuif 1, 2, 3. So my antwoord gaan dan wees 0,8720, of jy kon net gaan skryf het 0,872. OK. So daar is my antwoord van die deelsom. Nou kan ek vir jou vra rondom af tot die naaste 10de toe. Die 10de gaan kyk ons daar een. So ek wil hê 0, iets om hom 'n 10de te hê. So gaan kyk na die volgende getal. Die volgende getal is 'n 7 wat beteken hy is groter as 5. So die vorige getal raak 1 meer, so dit gaan wees 0,9. OK, nou vra ek vir jou rondom vir my af tot die naaste 100ste toe. So ek gaan hê 0, iets, want ek wil 2 getalle na my komma hê. Dan gaan kyk ek na die derde getal. En die derde getal is 'n 2, wat beteken met die afrondingsreëls die vorige getal bly dieselfde. So dis dan 0,87. OK, ek kan hom nie afrond tot die naaste 1000ste toe nie, want hy is klaar in die naaste 1000ste toe. So hy sal bly 0,872. OK. Nee, as jy op 'n 0 eindig, het jy nie nodig om nulle by te sit nie. Maar sê nou maar jou getal lyk so 8720. Sê nou maar dit was jou antwoord. Dan moet jy nog steeds 'n komma 0 bysit om te gaan bepaal wat jou antwoord was. Dis daai jou antwoord was en jy moes 3 plekke teruggeskuif het sou jou antwoord gewees het 8,720 of net 8,72. So onthou jou komma kom altyd na die laaste getal as daar nie 'n komma in jou antwoord is nie. OK. Wil julle hê ek moet nog 'n deelsom doen vir oulaas voordat ek afsluit met vandag se les? OK. Kom ons doen dalk nog 'n deelsom vir oulaas, die laaste een vir vandag en dan gaan ons totsiens sê. OK, kom ons kyk weer na die volgende les. OK, laaste voorbeeld vir die dag. Kom ons doen nog 'n desimale deelsom. Kyk, kom ons maak dit. Hierdie is 'n voorbeeldsom. Kom ons maak dit 36,835 gedeel deur 4. OK, laaste som vir die dag. Nog 'n deel met desimale breuke. OK. Stap 1. Hoeveel getal het ek na my komma? 1, 2, 3. OK, so ek moet 3 plekke weer terugsit. Ignoreer my komma. 36,835 gedeel deur 4. OK. Kan 4 en 3 ingaan? Nee. Kan 4 en 36 ingaan? Ons gesê 4, 8, 12, 16, 32, 36. So dit gaan wees 8 keer. 8 maal 4, oh God, is 32. Nee, ek jok, is 9 keer. Is 9, is 9.
Okay. Sien jy belangrik is jou tafels graad 7? Sien jy jou tafels ken nie, kan jy nie deelsomme doen nie. Okay, so dit gaan wees 9. 9 maal 4 is 36 en ons trek af. Okay. Ons bring die 8 af. 8 gedeeld door 4 is 2. 2 maal 4 is 8. 8 minus 8 is 0. Okay. Ek bring die 3 af. 4 kan nie in 3 ingaan nie, so ek skryf 'n 0 en ek bring 'n 5 af. 4 gaan in 35 in. 8 keer en 8 maal 4 is 32 en ons trek af, het geef vir my 3. Nou moet ek 'n komma 000 aansit, komma 000 en ek skryf 'n komma daar, want ek kan nie deel nie en ek bring 'n 0 af. 4 gaan in 30 in, 7 keer, 7 maal 4 is 28, ons trek af, het geef my 2. Ek kan nie sê 2 gedeeld door 4 nie, ek bring 'n 0 af. 4 gaan in 20 in, 5 keer, 5 maal 4 is 20, so ek eindig op 'n 0. So my antwoord is dan 9208,75. Nou moet ek daai 3 plekke gaan terugsit, so ek skuif 1, 2, 3, so my antwoord is 9,20875. Nou ok, afgerond tot die naaste 10 dit toe, ons gaan kyk, dis 'n 0, so dit is 9,2. Afgerond tot die naaste 100ste toe, so ons gaan kyk na die derde getal wat 'n 8 is, so die 0 raak dan 'n 1, so 9,21. Afgerond tot die naaste 1000ste toe, ons gaan kyk na die 7, is groter as 5, so dit is 9,209. En dit is die einde van my decimale breke les. Ga gaan net 'n vraagie, kom ons luister gaan. Ok, daar is 'n vraagie rondom die afronding. Moet ons afrond? Moet jy allemaal afrond? Ek het sommer net vir interessantheid en bietjie ekstra vir jou gewys hoe om daai antwoord af te rond na die naaste 10de, 100ste en 1000ste toe. In die toetse van die eksamen gaan ek vir jou pertinent langs jou som sê, rond vir my af tot die naaste 100ste toe, of rond af tot die naaste 10de toe. Jy hoef nie, graad 7, elke keer af te rond na elk een van daai 3 toe nie. Dis sommer ietsie ekstra wat ek ingebou het, om die afronding met decimale breke vas te lê, sodat jy die oefening kan kry daarin. So as jy net daai antwoord vir my geskryf het, was dit, sou dit reg gewees het. Hierdie is ekstra, maar ek kan wel in die toetse van die eksamen vir jou langs jou som sê in hakies, rond vir my af tot die naaste 100ste toe, en dan gaan jou antwoord wees 9,21. So daar is so 'n bietjie ekstra gewees, dat jy net die oefening daarin kan kry, jy gaan dit nie elke keer na elke getal toe hoef af te rond nie, tensy ek vir jou sê in die toetse van die vraestel rond af, tot die naaste 10de toe of die naaste 1000ste toe. So jy moet net mooi lees wat ons vir jou vra. Dit is dan nou die einde van tema 7 se les. Dit was 'n samenvatting oor decimale breke. Ek hoop jy verstaan die decimale breke. Gaan kyk weer na my video's as jy sukkel. Gaan oefen weer die maal en deelsomme. Die belangrikste is weer eens, ek sê dis 3 stappe. Tel hoeveel getalle is na die komma. Ignoreer die komma. Sit weer die komma in. Ons maal nooit met decimale breke nie. En dan sien ek julle weer op die 11de Mei 2020. So volgende week gaan ons 'n breek vat, ons gaan bietjie rustig wees, ons gaan net weer tot ons sinne kom, bietjie tot verhaal kom en ons wag om te hoor wat in die onderwyssituasie in die gang is, wat gaan gebeur wanneer ons terug gaan skool toe. Op hierdie stadium lyk dit na die 18de Mei toe. Ek sal julle op hoogte hou. Volgende week het ons informele klastoets. So as jy die toets wil hê, stuur vir my 'n e-pos na elmen24@yahoo.com. Die Durnwil kinders, julle sal dit ontvang via ons klasgroepe op WhatsApp of op die Google Drive. Julle is meer as welkom om dit te doen en as daar enige vrae is, stuur asseblief vir my 'n e-pos. Ek help jou graag. So volgende week het julle 'n lekker afweek, 'n lekker breek om te vat. Ons het vir 5 weke baie hard gewerk. Baie nuwe konsepte vasgelê. So doen jouself die guns, gaan kyk weer na my video's, gaan maak seker jy verstaan al die werk. En dan begin ons die 11de Mei dan met tema 8, funksies en verwantskappe. Wat te doen het met vloeidiagramme, met inset en uitset waardes. Ons 'n bietjie meer gaan kyk na algebra toe ook.
So dan sien ek julle weer op die 11de Mei. Geniet julle week volgende week. En dankie vir die online lesse wat ons kon hê. Ek moet sê, ek gaan dit mis volgende week. Meneer Simon, denk ek, is een wat die meeste gaan mis, want hy geniet het om die knoppies te druk achter die skerms. En dan wil ek ook sê, as jy nog nie gesien het, hoe lyk ons situasie by die huis nie, daar is 'n video opgelaai, 'n behind the scenes, van hoe ons hierdie lesse opneem en hoe ons dit doen elke oggend. So, baie dankie, geniet julle afweek, geniet die lang naweek, en dan sien ek julle weer die 11de Mei. Tot ziens, tot volgende keer.